die vooraf wat ons het om u kinders te mag wees. Dankie dat ons in u teenwoordigheid vandag kan sit en kan weet, u is die God van die heelal, u is almagtig, u is bo alles wat ons ooit kan gedink het of kan aandink. U is net so groot en wonderlik. U is asemrowend. U is ons begin en ons einde. En ons loof en prys u daarvoor. U help ons om vandag ons ore oop te maak. Help ons om vir ons harte om oop te wees, om toe te laat dat u wat so groot en almagtig is, dat u in ons harte kom werk, dat u ons lewe kom verander. En dat ons nie net hier sal sit en het hoor nie, maar dat ons hele lewe sal kom verander. Dankie vir u liefde en u genade. Amen. Kom ons lees Lukas 13 van vers 31 af. Op daardie selfde oomblik het 'n aantal fariseërs vir Jesus kom sê: "U moet pad gee en na 'n ander plek toe gaan, want Herodes wil u doodmaak." Maar hy sê vir hulle: "Gaan sê vir daardie jakkals: Kyk, vandag en môre dryf ek nog bose geeste uit en maak ek mense gesond, maar op die derde dag sal ek my werk klaar maak. In elk geval moet ek vandag en môre en oormôre die reis voortsit, want dit is ondenkbaar dat 'n profeet op 'n ander plek as Jerusalem omkom. Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak en die boodskappers stenig wat na jou toe gestuur is. Hoe dikwels wou ek jou kinders bymekaar maak, soos 'n hen haar kuikens onder haar vlerke, maar julle wou nie. Kyk, nou word julle stad aan julleself oorgelaat. Maar ek sê vir julle sal my sekerlik nie sien, totdat die dag kom, wanneer julle sal uitroep, loof hom, wat in die naam van die Here kom." Ons lees tot sover. Jerusalem is beskou as die heilige stad. Dit is God se stad. Dit is daar waar Dawid koning was en regeer het, die middelpunt van die wêreld in daardie tyd. Almal het reg oor die wêreld ten minste eenmaal 'n jaar na Jerusalem toe gekom om vir God te kom aanbid, om vir God te kom ontmoet, Paasfees saam te hou, en mense wat nie eers Jode was nie, het gekom om te aanbid, want het was die God van glorie het in Jerusalem gewoon. En sommige mense sal vandag nog sê, Jerusalem is die middelpunt van die wêreld. Alles draai om Jerusalem, oorlog word geveg rondom Jerusalem, daar's so klomp dinge rondom Jerusalem. Die stad waar God teenwoordig is. Alles draai om hierdie stad. Dit is soos die waterdruppel wat alles rondom uitkring. Alles kom daar bymekaar. Hoekom? Want God is daar. God het sy woning, die God van die heelal het sy woning daar kom vestig. Hy bly daar. Daar waar God gekies het om te bly, om teenwoordig te wees. En nie net Jerusalem, die tempel en binne die tempel die allerheiligste. Die plek waar niemand waag om te gaan nie, want God se teenwoordigheid, sy heilige teenwoordigheid is daar. Dis asom, is heeltemal anders daar, is glorified, dis asemrowend, dit slaan jou asem weg. Die God van die heelal is daar. So binne die hassel en bassel van hierdie stad, is dit asof God sy vinger daar neergesit het, en asof hy daar teenwoordig is. Daar waar alles tot stilstand kom, alles bymekaar gehou word. God is teenwoordig. Eenmaal 'n jaar dan gaan die hoofpriester, dan waag hy sy lewe om daar by hierdie plek in te gaan. En hy kom en hy lê die volk se sondes voor God neer en hy kom sê, Here, kom vergewe asseblief ons sondes. Help ons om weer te begin, help ons om van vooraf te begin en maak ons bladsy's weer skoon, sodat daar weer balans herstel kan wees en dat ons van vooraf weer kan probeer om heilig voor U te lewe. Want hierdie jaar, Here, het ons dit nie reg gekry nie.
Ons weet ook, elke jaar is dieselfde storie, moet die priester ingaan, hy moet die sondes van die volk neerlê, en sê, Here, help ons om weer te begin, want weer eens het ons dit nie reg gekry nie. En dan vra hulle vir vergifnis. Vergifnis sodat ons in hierdie stad mag lewe, sodat ons in U teenwoordigheid mag lewe. Want sonder U vergifnis, sonder U beskerming, is hierdie stad niks. Sonder God is hierdie stad niks. En dan kom hy daar uit, en dan probeer ons weer waardig wees voor die God van die heelal, wat hier teenwoordig is. Jerusalem is nie heilig, omdat Jerusalem heilig is nie. Hy is heilig, want die God van die heelal is daar teenwoordig. En iewers in Galilea is daar 'n man met die naam van Jesus. Galilea is nie naby Jerusalem, en dit is aan die ander kant van Israel. En hy het gekom om hierdie heiligheid, wat in hierdie allerheiligste is, wat net een mens eenmal 'n jaar kan waag om in te gaan. Hy het gekom om hierdie heiligheid op te breek, sodat dit in elkeen van ons harte kan gaan plaasvind. Sodat dit binne my en jou hart kan leef. Dat hierdie heiligheid van God nie net sal uitkring op een plek in die wêreld nie, maar in elke kind van God se harte, dat God se vinger, hierdie heiligheid, binne in my hart sal wees, en dat dit sal uitkring vanuit my uit. Is dit nie voorreg nie? Is dit nie wonderlik om te kan dink, dat die God van die heelal, sy heiligheid binne in my kan wees nie? Sodat ek en jy vir altyd kan leef, saam met die heilige God, en in sy teenwoordigheid permanent by ons kan wees. Dat hierdie intense grootheid het kan intrek in ons harte, en kan uitkring uit ons harte uit. Jesus het dit vir ons kom doen. It's amazing, daar in Efesiërs staan al, dieselfde krag wat God gebruik het, om vir Jesus Christus uit die doodheid te laat opstaan, leef in my en jou. Is dit nie wonderlik nie? Dit is amper te groot om te begryp, dit is amper te groot om ons kopie daar rondom te kry. Maar hierdie fariseërs, Jesus se vyande, ek weet nie of hulle wou gehad het, hy moes net uit die land uitgaan, dat hulle net ontslae kan raak van hom, of hulle regtig bekommerd was oor Jesus se lewe nie, dat hulle hom waarsku en sê, maar Herodes wil jou lewe neem, jy moet vlug, jy kan nie Jerusalem toe gaan nie, jou lewe is in gevaar. Ek meen, as jou vyande, mense wat regtig nie hou van jou nie, jou waarsku teen iemand, dan moet jy weet, dis nogals ernstig, nie? Ek meen nou net, het hulle gehoor Johannes, die doper se kop is afgekap, want Herodes het nie van hom gehou nie. Herodes was beskou as 'n verskriklike wrede koning. En hulle kom sê, Herodes wil jou lewe neem, jy moet vlug vir jou lewe. So, te sê Jesus se lewe was regtig in gevaar op daardie stadium. Maar Jesus weet in die eerste plek hoekom hy daar is. Hy weet wat sy roeping is. Hy weet sy roeping van God is groter as hierdie intense gevare wat hy in die gesig staar. Hy weet hy moet gaan. Want sy liefde vir ons is groter as dit. Hy wil nie hê ons moet die straf dra vir ons sondes nie. Want ons kan dit nie oorleef nie. Hy weet, ons kan dit nie oorleef nie. Hy weet, ons kan nie sonder hom oorleef nie. Hy moet gaan. En hy kom sê, maar God is groter en sterker en magtiger as enige gevaar. Hy is in beheer, al lyk dit hoe sleg. Ek gaan. By hy is skelm, hy is 'n jakkals. Maar hy gaan nie vir my terughou nie. Ek gaan my roeping uitleef en ek gaan volend uitgaan met dit wat ek gekom het om te doen, want julle kan nie sonder dit oorleef nie. Julle het dit nodig. Julle wat my vyande is,
julle wat Jerusalem is, wat my verwerp het, wat my kruisig op die einde, julle het nodig dat ek hierdie moet doen, sodat julle kan lewe. En daarom hou hy nie terug nie, daarom sê hy, ek moet daar uitkom, sodat hierdie balans van vryheid en liefde en julle kan kom leef, as julle my aanvaar. Sodat julle die kan beleef, dit kan beleef om saam met God te kan lewe. It's amazing as Jesus sê, as mens na Jesus optrede kyk, dan weet ons Jesus is broos. Ons weet sy lewe is in gevaar. Ons weet hy is net 'n mens. Hy het gekom as mens en hy het in volle gekom as mens. Nie. So hy is broos en sy lewe, daar's nie 'n klomp wagte wat rondom hom gaan nie. Al wat hy het is hierdie klomp 12 disippels wat eintlik normale mense is en wat mense nie vreeslik na opgekyk het nie. Hy is broos. En sy lewe word reedagtig bedreig. Maar hy is ook baie heftig. En hy sê, maar ek weet waarvoor ek hier is. En hy is baie ernstig daaroor. Hy sê, hierdie is baie belangrik. Ek kan nie dit nie doen nie. Want anders is julle lewe in gevaar. Daai selfbeheersing wat ons verlede week van gepraat het, wat Jesus so 40 dae lang nie geëet het teen die duiwel wat hom gesê, maar jy kan mos die klip in brood verander. Hoekom sukkel jy so? Jesus wat sê, maar dis meer in die lewe as net wat ek nou nodig het. Ek moet uithou, want ek moet leer en weet waarin ek glo en ek moet weet hoekom ek hier is, dat ek kan uithou wanneer dit regtig moeilik is. Daar's groter en belangriker dinge in die lewe as wat mens nou nodig het. En daarom gee Jesus nie moed op nie. Daarom hardloop hy nie vir sy lewe nie. Daarom hou hy aan met die roeping wat God vir hom gegee het en die rede hoekom Jesus op aarde geplaas is. En hy het gesê, ek vertrou vir God ten volle. Al lyk alles rondom my hopeloos en sleg. Ek gaan voort. Ek gaan nie moed opgee nie. It's amazing hoe Jesus Jerusalem jammer kry en hy sê, maar ek wil julle by mekaar maak en ek wil julle beskerm. Ek wil julle koester, ek wil vir julle sê en wys hoe lief ek vir julle het. Ek het julle gewys hoe lief ek julle het. Ek was daar by julle, ek het saam met julle geëet en gedrink, ek het saam met mense wat weggooi is uit die samelewing geëet en gedrink en ek het vir hulle gewys. Ek is lief vir julle, ek is daar vir julle, ek wil julle koester, ek wil vir julle daar wees. Maar julle het my verwerp. Maar ten spyte van hierdie verwerping, gaan Jesus nog steeds voort. Dit bly eintlik bo ons verstand om te dink dat Jesus dit nog steeds gedoen het, ten spyte van die feit dat hulle hom totaal en al verwerp het. Hy sê maar, jy kan nie God wees nie, jy kan nie die Messias wees nie, want kyk hoe tree hy op. Hy is nie wat ons gedink het nie. Jesus gaan nog steeds voort. Hy hou aan om ons lief te hê, ten spyte van. Maar Jesus sê, ek is nog steeds bereid om julle te koester, soos 'n hen haar kuikens koester en veilig hou onder haar vlerk. Ek is nog steeds bereid om dit te doen vir die van julle wat my aanvaar, vir die van julle wat glo dat ek gesterf het vir jou, opgestaan uit die dood uit, en dat jy as vry, skoongewaste mens voor my kan staan vir ewig en vir altyd. Dit is moontlik. En ek gaan dit doen vir die van julle wat my aanvaar. Ek doen dit vir almal. Die deur is oop. Maar julle moet dit vat en julle moet dit aanvaar en julle moet glo. God wil ons koester en ons lief hê. En hy sê vir ons, ek is heilig, ek is groot, ek is almagtig, ek is groter as enige gevaar, enige ding wat jou bekommerd maak, enige ding wat jou moedeloos maak. Ek is daar, ek is groter, ek weet is rof. Die Here sê hy weet, hy ken, hy dit ervaar. Die lewe gooi vir mens baie keer dat jy nie weet waar jy is nie.
En dit is normaal. Ons omstandighede is in op so 'n manier waar in ons lewe, dat dit normaal is om moedeloos te raak. Dit is normaal om kwaad te word vir ons omstandighede. Dit is normaal om hartseer te word en te rou en in absolute moedeloosheid en sak en as te gaan sit. Dit is normaal, want die omstandighede waar ons baie keer onsself bevind, is net so erg. God kom sê, dis rof, ek weet. Maar weet ook, maak nie saak wat nie. Jesus Christus het die dood oorwin, hy is die God van die heelal, hy is so groot en amazing, hy slaan ons asem weg, hy is so heilig, hy is groter en sterker en magtiger as jou seer en pyn. Hy hou vas aan my, ten spyte van die gevaar, ten spyte van die seer. Hy het jou kom red. Hy het vir jou kom sê, jy is my kind. Die God van die allerheiligste leef in jou hart. Leef in jou hart. Is groter as jou gevare. Is groter as jou seer. Dit leef in jou, weet dit, hou vas daaraan. Maak nie saak wat gebeur nie. Hou vas aan my, moenie vergeet nie. Jy kan hierdeur kom, jy kan weer opstaan. Hierdie is nie die einde nie, ek het klaar, God sê, het klaar alles oorwin. Hou vas aan my kind. Jy kan hierdeur kom, jy kan opstaan, jy kan deur hierdie lyding gaan, saam met my. Hoekom? Want ek het dit vir jou gedoen. Ek het jou kom red, ek het jou lief. Ek het klaar gesterf, ek het klaar die dood oorwin. Jy is myne, hou vas, hou aan. Ons is in lydenstyd, ons fokus op ons eie nietigheid, ons eie sondigheid. Ons weet, ons is mense wat baie swak is baie keer. En ons weet, ons sukkel met 'n klomp goed. Maar God sê, my kind, jy kan, want ek het hierdeur gekom, ek het jou verlos, ek het die dood oorwin, en daarom kan jy vir altyd en altyd, maak nie saak wat die omstandighede is nie, maak nie saak wat die lewe aan jou kant te gooi nie, jy kan vashou, want ek sal jou nooit in die steek laat nie. So mag jy leef in die gekoesterde liefde van die God, van die heilige God van die heelal, wat ons eers kan begin om te beskryf nie, want hy is net so groot, so almagtig. Kom ons leef in dit, en weet wanneer jy moedeloos raak, wanneer jy lewe rof is, hou vas aan God, hy is binne in jou, hy is deel van jou, weet dit. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u grootheid. Dankie dat ons kan weet dat u so groot en almagtig is, dat u ons asem wegslaan. Dat ons nie weet waar ons is nie, want dit is net so, u is net so amazing. En Here, dankie dat u wat so groot en amazing is, gekies het om in my hart, ek wat 'n nietige mens is, wat so baie foute maak, wat so droog maak baie keer, wat so swak is, Here, wat so broos is, u kies om in my hart te kom lewe. Dankie, Here, daarvoor. Dankie dat ons kan leef in die heiligheid, dat ons kan wees, ons voluit elke dag kan lewe, ten spyte van ons omstandighede, want u is die een wat my nooit sal los nie. U is die een sekerheid in my lewe, waarin ek altyd kan vashou. Dankie, Here, dat ek kan weet, al gaan ek deur donker dieptes, selfs daar is u by my. U sal my nie los nie. Dankie, Here, vir u liefde en die genade. Amen.